meer seer as kwaad, want ek ontmoet mense wat regtig hier staan, wat pyn het, wat iemand verloor het, ietsie wat Julius my helemaal ook sal aanraak as het met hom het gebeur. Ek wag natuurlik nog steeds vir die statistiek, waar ons net een getal mense kan kwalificeer of uitwys, wat wit is wat in die aande oor swart mense sy heining klim en hulle ou mense verkrag. Ja! Behalwe dat Julius Malema eintlik glad nie moet sing nie, want hy kan nie. Wil ek jy moet weet, daar is een type silent diplomacy, wat ander mense doodmaak. Vra vir Zimbabwe. Vra vir Mbeki en Mugabe, een silent diplomacy, terwijl jy dit beoefen, vraag ander mense. Ons kry het weer. Ek vra my vriend Jacob Zuma, wat het jy te sê toe oor Julius Malema, wat kry ons? Die silent diplomacy wat ander mense doodmaak. Die eerste persoon wat gevang gaan word met een plaas verkrachting, nou kan in een hofsaak ter versagtende omstandighede blyk dat sy ANC leier gesê het, dis ok. Dis donors nie ok. Ek wanneer dat julle hier is, daar is probleme obviously met die oorhandiging van hierdie pleit van ons. As allemaal nie kan gaan nie, moet nie vir ons kwaad wees nie, ons soek nie oorlog nie, ons kom eindelijk in vrede, ons kom eindelijk as beskaafde mense. Dus kom die karre nog nie staan, geen venters uitgegooi nie, en die asblikke is regop. Kan die baie dankie, ons is in julle hande, julle sê vir ons wat julle moet doen, want daar is amper niks wat Julius Malema kan doen, om jou, broer, en jou man terug te bring. Ek sê julle, ek is baie, baie jammer, vir al die 15 jaar se tydmos, se speeches, se marches, terwyl ander mense doodgaan. Ons moet nie meer verdraagsaam as die idioote op hierdie kontinent wees. Ja!